Goeiemorgen, hier vanuit Lentana in die Suid-Kaap. Ons staan al op dag 102 van die staat van nasionale inperking. En in hierdie oggend wil ek net met julle deel dat ons gister die vlak van 5000 intekenare bereik het. Iets wat ek nie gedink het sou moontlik wees met die aanvang van hierdie staat van inperking nie. En ek kry toenemend reaksie van mense van oor die hele wêreld, verskeie e-posse ontvang onlangs vanuit Amerika, boodskappe wat direk vir my gestuur word op WhatsApp, ander platforms, en ek sê vir julle almal dankie vir die woorde van bemoediging en die woorde van volharding, die advies en die raad wat inkom. Maar in hierdie oggend is dit vir my net weer eens belangrik om elke luisteraar daaraan te herinner oor hoekom ons met hierdie uitsendingkies in die oggende begin het. Dit was aanvanklik om my boeke te promoveer, om 'n alternatiewe bemarkingsplatform te vind in hierdie staat van inperking. En dit het later meer en meer aktueel begin raak. Dit het begin fokus op die groot bedreigings wat ons in die gesig staar. En in die proses het ek nog die hele tyd gevoel, en dit word bevestig deur die luisteraar se reaksie, is dat die kanaal eerder mense moet bemoedig en aanmoedig om hulle self voor te berei en gereed te hou vir enigiets wat op ons pad en in die nabye toekoms mag gebeur. Hierdie is allermins nie 'n kanaal waar ons retoriek op gaan uitspreek en net op die negatiewe moet fokus nie, want ons moet eintlik op alles rondom ons bedag wees. Dit is ook natuurlik altyd goed om te hoor wat almal sê, en almal se opinies is belangrik om in ag te neem. En ons is 'n volk met groot verskeidenheid, met wye uiteenlopende opinies, en dit gaan hulle baie lank en baie tyd en baie effort vat om almal in dieselfde rigting te laat dink. En dit is moeilik. En tog kry ek ook toenemend video's waar mense profetiese uitsprake maak, en nie een voorspel 'n goeie toekoms of 'n goeie uitkoms in die onmiddellike toekoms vorentoe nie. En ons het 'n verpligting om nie alles te glo wat ons hoor of wat ons lees nie. Ek het 'n paar weke gelede gepraat oor die gevare verbonde aan vals nuus wat versprei word. En ons moet onsself nie skuldig maak deur boodskappe net eenvoudig aan te stuur en te aanvaar dat dit wat in daai boodskap is die waarheid nie. Ek dink baie boodskappe is daarop gemik om 'n mate van paniek onder ons mense te vorm. Baie boodskappe ontstaan in ons eie geleedere en word uitgestuur om sogenaamd die mense wakker te skud, en al wat dit eintlik doen, dit saai groter verwarring, groter onkunde en groter paniek. En dit mag ons nie doen nie.
Ons mag nie toelaat dat die bietjie normaliteit wat in ons lewens bestaan, totaal oorgeneem word deur negativiteit wat versprei word deur boodskappe nie. Ons kan vandag met sekerheid net 'n paar goed sê. En die eerste ding wat ons kan sê met sekerheid is dat ons lewe. Elkeen van julle wat vanoggend luister na my leef. Dis 'n feit. Die tweede baie belangrike punt om te onthou is dat ja, ons lewe toenemend in gevaarlike tye. Ons is toenemend blootgestel aan gevaar en die bedreiging neem toe. Ons lewe en ons erken dat daar is 'n bedreiging. Die volgende waarheid is dat ons moet voorberei en voorbereid wees om daardie bedreiging die hoof te kan bied. En die laaste groot sekerheid wat daar is dat ons volk aanbid 'n lewende God. Maar ons word lam gelê. Ons word lam gelê deur ons sin vir verantwoordelikheid, omdat niemand wat verantwoordelik optree die situasie in Suid-Afrika wil aanjaag of vermeerder nie. Niemand wil die situasie vererger nie. En oral gaan die stemme op en sê maar, die boere moet nou opstaan, dis nou tyd om iets te doen. En soos een persoon vir my gesê het, as ons van die Elandsfontein situasie van gister, die plaas wat daar beset was, selfs daarom is daar 'n hele reeks van vals boodskappe wat ook uitgegaan het. Maar ek kry hierdie boodskap wat sê, niemand het iets gedoen nie. En ek herhaal net, dat as gevolg van die afgelope 25 jaar se stelselmatige toegewings wat ons gemaak het, veroorsaak dat jy nie oornag net jou optrede en reaksie kan gaan verander nie. Dis baie belangrik om te onthou dat ons nie kan optree buite die wette van die land nie. Ja, ek weet, die grondbesetters tree buite die wette op, maar dit word aangemoedig. En ons sal die regte kanale moet bly volg. Ons sal die wettige pad moet bly loop. Anders gaan daar nooit vir ons 'n oplossing kom nie. Ek het hoeveel keer in hierdie klompie weke se uitsendings vir mense gesê om geduld te beoefen en dat ons nie voortydig enige iets kan of mag doen nie. Ons kan net in reaksie optree, sou die situasie totaal en al buite beheer raak in Suid-Afrika. Met ander woorde, grootskaalse geweld en anargie breek uit. Net dit sal vir ons die reg gee om op te tree. Binne die raamwerk van die internasionale reg. Die goeie nuus, ten spyte van dit alles, is dat ons in 'n lewende God glo. Ek dink, hy is besig
om baie mense se oë oop te maak vir wat in Suid-Afrika aangaan. Ek dink hy's besig om ons as mense, as boere, as individue voor te berei vir dit wat moontlik voor lê, en dit wat kan kom na ons kant toe. En daarvoor is ons ook dankbaar. En ek dink ons moet op hierdie stadium fokus om bewus te wees van wat aangaan rondom ons, om wakker te wees, maar steeds nie paniekerig te raak nie, om kalm te bly en vas te hou aan die wete, jy lewe en jy dien 'n lewende God. Dit is waar ons oplossings uiteindelik lê. Maar dis maandagoggend, as 'n week wat voor lê, geniet jou kondensmelk koffie vanoggend, en kom ons kyk wat ons hierdie week kan raak sien wat positief vir ons is, en wat ons kan dra, en weet net, ons is almal in hierdie bootjie. Ons is almal in hierdie probleem. En saam met ons Skepper sal ons hierdeur kom.